Ons is ewige wesens en kan nie sterf. Sodra ons deur die gordyn van die dood gegaan het, gaan die lewe net aan. As jy dood gegaan het, as jy net nou iewers erheen stap en 'n trok ry jou dood, die lewe gaan aan. Jou lewe gaan aan. Sê dit vir jou onderbewussyn. My lewe gaan aan. Die angel van die dood is weg. Maar in teenstelling met die toestand waarin ons ons nou bevind, gaan ons omstandighede drasties anders wees in een van twee rigtings. Uiters beter of uiters erger. Wanneer? As ek deur die graf gegaan het, dan verander alles drasties. Net soos jy 80 jaar vergelyk met 'n ewigheidse tyd, vergelyk jy hierdie omstandighede van hierdie 80 jaar met die omstandighede na die graf. Uiters beter of uiters erger. Ene absolute heerlikheid, ander ene absolute hel. Ons moet dus nooit vaskyk in ons lewe op hierdie aarde wat verby is en ons lewe wat nog oor is nie. Maar ons verwagting moet kyk op 'n oneindige aantal jare wat na voor lê. Die lewe gaan aan. Waar jy ook al nou in jou lewe trek. Hoe suksesvol of onsuksesvol, of heerlik of erg dit was, dis niks in vergelyking met wat voor lê nie. Moenie dat dit jou so beïnvloed, dat die lewe met vir jou voor lê en 'n tragedie uitdraai, as gevolg van hierdie bietjie wat nou in die gang is. Ons almal se lewens het tans geweldige uitdagings. Maar dit is net vir 'n kort tydjie. Spandeer hierdie kort tydjie. Hoe lank is hierdie kort tydjie? 80 jaar. 80 jaar. Ek het gedink net Sondag. Ek het gedink ek gaan net een keer bid. Spandeer hierdie lewe, hierdie kort tydjie om jou gereed te maak om jou Skepper te ontmoet. Wat beteken dit? Daar kom 'n tyd wanneer die gees van die mens teruggaan na die Almagtige toe. En dis jy. Daar jy kan nie doodgaan. En jy gaan jou Skepper, die wat jou gemaak het, ontmoet. En dan moet jy gereed wees. Uit sekere verwagtinge, sekere vereistes. As jy onseker is waarvan ek nou praat, dan is jy die ene wat moet gereed maak. Spandeer hierdie kort tydjie om jou gereed te maak om jou Skepper te ontmoet, sodat jy die res van die ewigheid in sy koninkryk kan deurbring, in plaas van om die res van jou lewe in die ewigheid deur te bring in duisternis. Dis die 2W na hierdie lewe. Okay, maar hoe moet ek dit doen? Na watter kerk toe moet ek gaan? Dis die eerste ding wat mense vra. Moenie dis joune, ewige toekoms. Dis waar jy heen gaan. Ons kyk na mekaar se lewens, ons kyk terug na ander ouens se lewens. Ons het nou Abraham bekyk, jy het ook 'n lewe. Moenie jou ewige toekoms se uitkoms. Dis een van hierdie 2W. Abdikeer. Wat is abdikeer? Abdikeer beteken, maar weet wat, ek het nie meer die verantwoordelikheid nie. So nou abdikeer ek my eie lewe na die dood aan iemand anderster. Beteken, ek gaan vra vir iemand anderster, wat moet ek doen om my maker te ontmoet? En hy sê, jy moet vir 6 dae binne in 'n toevertrek sit sonder om die venster oop te maak en dan sal jy gered wees. En ek sê, okay, ek doen dit. En dan is dit nie wat dit moes wees nie, maar ek het totaal oorgegee aan hierdie persoon. Ek het hom vertrou met my lewe. Nou kom ek by my Skepper en hy sê, jy is nie gereed nie. Jy kan nie my koninkryk ingaan. En sê ek, maar ek het 6 dae daar gesit. Dan sê hy, maar waarom praat jy? Nee, maar daai persoon het vir my so gesê, het jy gekyk of dit so is? Het jy gecheck? Het jy net aanvaar? Nee, ek het hom vertrou. En dis waar elkeen van ons trek. Wie is verantwoordelik vir jou lewe na die dood? Vir wie het jy die verantwoordelikheid gegee? Ek praat nou van elkeen van ons as individues. Ek sê jy, dan praat ek van jou. Vir wie het jy aangestel om vir jou te sê wat jy moet doen om die ewige lewe te kan beerf? Het jy geabdikeer of is jy verantwoordelik? Moenie jou ewige toekoms se uitkoms abdikeer aan iemand anders nie, maar maak self die saak uit met jou Skepper en werk jou eie heil uit met vrees en bewering. Elkeen van ons moet ons eie heil uitwerk met vrees en bewering. Jy moet. Wat gebeur as jy dit nie doen nie? Die kans dat jy in die ewige duisternis gaan wees,
is feitelik 100%. Want jy moet jou Skepper ontmoet.